Kom ons skryf vandag meer duidelikheid oor die hoop wat Heilige Gees gee. Vir baie mense is hoop iets wat nog moet gebeur. Maar hoop is nie iets waarop ons wens nie. Want dis nie hoop nie. Dis wensdenkery. Nee. Bybelse hoop is 'n sekerheid. Ons kan vertrou daarin hê in selfs ons lewens daarop bou. Dit is iets waarop ons nou reeds kan roem. Goddelike hoop bring 'n krag wat my ook in hierdie onseker tyd vas en seker laat leef. Hoe werk dit? Paulus bid vir die Romeine, soos dit in hoofstuk 15:13 staan. Mag God die bron van hoop Julle deer, julle geloof met alle vreugde en vrede vervul sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Hoop is nie iets nie. Dis iemand. God self. Daar is werklik net een wat was, wat is en sal wees. Hy is ons God en hemelse Vader. Die enigste betroubare bron. Daar is net een wat nooit teleurstel nie. Hoop word deel van ons lewens deur geloof. Maar watse geloof? Die geloof dat net God ware lewe is. Soos Paulus dit self stel, ons vreugde en vrede lê daarin. Hierdie geloof is dis 'n aktiewe handeling wat vreugde en vrede in die dinge van Vader soek. Die navolging van die bron se woord en wil bring die lewe wat die moeder werd is. Hoop word ook sterker. Dit groei soos wat 'n mens uit die bron skep en daaruit drink en leef. Kom jy agter Dit is iets wat regtig die moeite werd is en daarom drink en doen jy dit al hoe meer in jou lewe. Hoop is Heilige Gees se toedoen. Dit word deel en groei in die mate waar ons na sy stem en leiding vir ons lewens luister en rig. Dit is 'n kragtige werking in ons lewe. As getroue volgeling van die bron van hoop Ewige Vader, skep dit vastigheid wat selfs die helse mag nie kan oorwin nie. As almal om my vou en moedeloos raak, bly ek staan want ek het goddelike hoop en sekerheid. My God was en is en sal wees en hy hou my vas. Heilige Gees, ek hoop alleen op u wysheid van dag vir my. Daarom vra ek dat u duidelik vir my sal laat hoor wat u sê. Krag gee om te volg. Amen.